Stel jou voor dat jy deur 'n werkplek navigeer waar billikheid is 'n luukse, nie 'n reg nie. Hoe sou jy dit hanteer? Onbillike behandeling kan moraal en produktiwiteit ondermyn, wat dit noodsaaklik maak om hierdie kwessies direk aan te spreek. Artikel 186(2) van die Wet op Arbeidsverhoudinge, WIV, definieer 'n onbillike arbeidspraktyk as enige onbillike handeling of versuim wat tussen 'n werkgewer en 'n werknemer ontstaan. Dit sluit onbillike gedrag in met betrekking tot die bevordering, degradering, proeftydperk, opleiding of die voorsiening van voordele. Dit dek ook die onbillike skorsing van 'n werknemer of enige ander onbillike dissiplinêre aksie behalwe ontslag, sowel as die versuim of weiering van 'n werkgewer om 'n voormalige werknemer in diens te neem of weer in diens te neem ingevolge enige ooreenkoms of om 'n voormalige werknemer diens te gee op terme en voorwaardes wat aansienlik minder gunstig is as die wat voor ontslag geheers het. Die konsep is daarop gemik om werknemers te beskerm teen arbitraire en onregverdige behandeling in die voortgesette diensverhouding sonder dat 'n beëindiging van diens plaasgevind het. Ten slotte behels onbillike arbeidspraktyke 'n reeks onbillike werkgeweraksies wat 'n werknemer se regte en diensvoorwaardes beïnvloed sonder om noodwendig tot ontslag te lei. Dankie dat u by ons aangesluit het.